Here loof, met alles wat in my is, wil ek sy heilige naam loof. Wat wil hy doen? Hy wil die Here loof. En ek hoop dis vanmôre jou begeerte ook, om God te loof en te prys en te eer en te aanbid. Amen. Hy sê, ek wil die Here loof en nie een van sy weldade vergeet nie. Hy sê, dit is hy wat my van al my sonde vergewe, wat al my siekte genees, wat my red van die graf en my met liefde en ontferming kroon. Wat my die goeie in oorvloed gee, my jeugdige krag van 'n arend skenk. Ek weet nie van jou nie, maar as ek hierdie lees, dan praat dit van iemand wat dankbaar is. Dit praat van iemand wat voor die Here kom en sê, Here, ek wil U loof. Ek wil U prys. En ek wil nie een van die goed wat U vir my gedoen het vergeet nie. Ek wil U loof en prys. En ek wil nie een dingetjie wat U uit genade vir my geskenk het, vanmôre vergeet nie. Kom ons sê vanmôre, ons staan vandag by mekaar. Hierdie laaste Sondag van hierdie maand. En ons kom eintlik by mekaar in 'n gees van dankbaarheid. Ons is vanmôre hier en ons het dit gesing. God is goed. He's so good to me. Elkeen van ons kan dit bely. As hy begin hier in Psalm 103, dan sê hy, loof die Here o my siel, en alles wat binne my is, sy heilige naam. Hy sê, ek wil met my hele vermoë, met al my krag, met al my verstand, wil ek aan die Here lof bring. Hoekom? En as hy het sing, is dit nie sommer 'n opdrag wat koud en afsydig is nie. Nee. As hy het sing, dan is dit iemand wat bewus word dat die Here is goed vir hom. Wil jy nie net, kom ons voordat ons verder gaan, net om seker te maak ons is op dieselfde bladsy. Wil jy nie net vanmôre, net daar wees, ons is in die huis van die Here, net daar wees, sê bietjie vir jouself, die Here is goed vir my. Kom aan, maar nou nie skrik, skaam en bang wees. Net daar wees, sê bietjie, die Here is goed vir my. Die Here is goed vir my. Ons het vanmôre gesing dat He's so good to me. En ons het gesing, ons kan dit vir mekaar sê, God is so good. Dan sê ons terug, all the time. And all the time, God is good. Amen. 'n dankdiens is nie net 'n tradisie nie. 'n dankdiens is nie net iets om ons kalender te vul nie. Dis 'n hartshouding. Dis soos daardie melaatses. Iemand kom terug aan die einde en sê, dankie Here. Ons kom terug aan die einde van 'n jaar en ons kom sê, dankie Here. Ons kom sê dankie. Ons dankie beteken, ons is bewus daarvan, dat die hand van die Here deel was van ons lewe in hierdie jare wat verby is. Iemand sê daarvoor, sy sê, hierdie jaar het so verby gesnel. Dit voel asof ons nog in Augustus moet wees, en nou is ons naby Desember. Die jaar het verby gesnel, en nou kom ons dankie sê, omdat ons bewus is, die Here se hand het op ons gerus. Ons kom dankie sê vir die klein dingetjies, maar ook vir die groot dinge. Vir seëninge wat sigbaar is, maar genade wat ons nie altyd raak gesien het. Ek wil hê ons moet net vir 'n oomblik stil word. Dan dink bietjie aan die jare wat verby is. Vir baie mense was hierdie jaar 'n moeilike jaar. Ek wil jou vra, as jy terugdink aan die jaar wat verby is, dink bietjie aan moeilike goed wat jy moes deurgaan. As jy nou terugkyk, moet jy erken,
Die Here het my gehelp. Die Here het my gehelp. Die Here het my gehelp. Weet jy wat? Aan die einde van die jaar kom praat ons nie net uit dankbaarheid vir wat ons het nie. Hallo? Ons kom sê nie dankie vir wat ons het nie. Ons kom sê dankie vir wie ons het. Ons kom sê dankie vir wie ons het. As die Here aan jou kant is, wat sê die Bybel? As God aan jou kant is, wie kan teen jou wees? Amen. As God aan jou kant is, wie kan teen ons wees? Psalm 103 is eintlik 'n loflied uit die hart van iemand wat God se goedheid diep ervaar. Vir iemand wat sê, die Here is so goed vir my, ek kan nie stil bly nie, ek moet dit verkondig. En vandag wil die Heilige Gees eintlik vir jou en my kom herinner. Moenie vergeet nie. Onthou bietjie wat die Here vir jou gedoen het. En loof die Here daarvoor. Dank die Here. Weet jy wat? As ons vanmôre sit en ons dink aan onsself, daar's baie goed wat ons graag wil hê nog moes gebeur. Daar's dalk baie goed. Jy's dalk vanmôre hier en jy's onvergenoeg. Jy sit dalk vanmôre hier en jy voel, ag, ek wens net dit en dit en dit kon gebeur. Maar kom ons sluit bietjie af en sê, die Here was nogtans goed vir ons. Die Here was nogtans goed vir ons. En daarvoor kan ons hom dank. En die eerste ding wat ek vanmôre wil noem, dankbaarheid begin by herinnering. Dit begin by herinnering. Die psalmdigter sê, vergeet nie een van sy weldade nie. Ons kan nie, as ons terugkyk na die jaar wat verby is, moet ons eintlik melding maak. Daar die Here my gehelp. Ek het nie geweet hoe ek daardeur gaan kom nie, maar die Here het my gehelp. Ek het nie geweet hoe gaan ek dit deurleef nie, die Here het my gehelp. Ek het nie geweet hoe gaan ek daar uitkom nie, maar die Here het my gehelp. Ons vergeet maklik. En ons raak altyd, weet jy, kom ons sê gou vir mekaar, wat is dit wat my gedagtes die meeste vasvang? Dit is nie dankbaarheid, is bekommernisse, en sorge, en laste, en probleme. Wat my gedagtes vasvang, en my gedagtes vul, is daai goed wat ek by die werk moet regkry, my finansies, dalk my gesin, dalk my gesondheid. Dis wat my gedagtes vasvang. Maar die Here wil hê ons moet vanmôre stil word, net terugkyk en sê, dankie Here. Tot hiertoe het die Here ons gehelp. Hy wil hê jy moet onthou. Jy moet in herinnering roep. Dink terug, waar het God my gedra? Waar het hy vir my voorsien waar ek te min gehad het? Waar het hy my beskerm toe ek selfs nie eers geweet het wat die uitkoms is nie? Dankbaarheid is nie iets wat swaar vir my nie. Dankbaarheid is nie blind vir swaar kry nie. Weet jy wat? Dankbaarheid is 'n geloof wat God raak sien. En die God wat my gister en eergister gehelp het, is die God wat my vandag ook gaan help. Dis dankbaarheid. Dankbaarheid is eintlik geloof in aksie. Weet jy wat? Die duiwel wil ons altyd laat fokus op dit wat verkeerd is, op dit wat ons nie het nie, dit wat ons nog nie bereik het nie, dit wat ons nog nie gekry het nie. Maar die Here wil hê, ons moet bietjie onthou wat hy ons gehelp het. Die Heilige Gees wil jou en my kom herinner aan wat God reg vir jou gedoen het. Luister, dink terug. Dink bietjie terug. Toe jy nie geweet het hoe jy die einde van die maand gemaak nie, het God voorsien. Op 'n bonatuurlike manier. Toe jy siek was, wie het jou gedra? Toe jy moeg was, wie het vir jou krag gegee? Toe jy geval het, wie het jou opgetel?
Ek wil vanmôre vir julle kom sê, ons is hier om dankie te sê vir genade onbeskryflik groot. So dis die eerste belangrike ding. Dankbaarheid begin by herinnering. Tweedens, dankbaarheid erken God se redding en God se verlossing en God se vergifnis. Psalm 103 sê vir ons, hy vergewe al my ongeregtigheid en hy genees al my krankhede. Weet jy wat? Geen dankdiens sal regtige dankdiens wees as ons nie vir die Here kom sê dankie, dankie Here dat U my gered het. Dankie dat U my verlos het. Dankie dat U my vrygemaak het. Dankie vir die bloed van Jesus Christus. Dankie Here, ons kan nie ons eie verlossing koop nie, maar U het dit uit genade geskenk. Amen. Weet jy wat? As ons dink aan Kersfees wat voorlê, dan gaan dit nie oor geskenke nie. Want Jesus is die grootste geskenk. Dit gaan oor hom. Jesus is die begin. Hy is die nuwe begin geskenk. Elke dag, elke asemteug, elke situasie. Dis genoeg rede om te juig. Dis genoeg rede om bly te wees. Selfs al is die lewe swaar. Weet jy wat? Al sou die Here ons net gered het, net vergewe het, was dit genoeg rede om 'n dankdiens te hou. Amen. Weet jy wat? Ons is nie hier omdat ons goed genoeg is nie. Ons is hier omdat hy meer as genoeg is. Amen. Weet jy wat? Dankbaarheid vloei vanuit die kruis. Jy kan nooit sonder die kruis. Weet jy wat? As ons vanmôre moet dankbaar wees, kan ons nie anders nie. In die kruis staan in die voorportaal om jou net te herinner. Ons kan kom dankie sê, want die kruis staan in die middel. Die bloed het gevloei en daarom kan dankbaarheid ook vloei. So dankbaarheid erken God se redding en vergifnis. Derdens, dankbaarheid sien God se voorsiening raak. Weet jy wat? Ek het net al gesê, partykeer sien ons net dit wat ons nie het nie. Maar ons besef nie wat die Here vir ons gedoen het nie. Vers 5 sê, hy versadig jou met die goeie, jou jeug word hernie soos die van 'n arend. Weet jy wat? God voorsien in jou daaglikse brood. En die Here wil hê ek moet hom vertrou vir elke dag. Ek hoef hom nie te vertrou vir môre nie, ek vertrou hom net vir vandag. Toe die Here die volk Israel deur die woestyn gelei het, hoeveel kos het hy vir hulle gegee? Net vir vandag. Elke môre is dit nie. Hallo? En hulle kan nie by mekaar maak vir môre nie. Wat vandag vir vandag is vir vandag. Soms werk ons hard met ons hande, dis waar. Soms dan is daar mense rondom ons wat ons help. Soms maak die Here deure oop wat ons nooit gedink het kan oopgaan nie. En wanneer ons dankbaar is, dan is die grootste belangrike ding wat oopgaan is ons oë. Dankbaarheid maak my oë oop vir meer. Dankbaarheid laat my besef die son het vanmôre opgekom. Dank die Here. Dankbaarheid maak dat ek weer my gesin raak sien en vir die Here sê dankie. Broer, wanneer laas het jy vir jou vrou gesê, jy's nie net mooi nie, maar ek is so dankbaar vir jou. En nou is dit stil. Ons mag ons nie sulke goed in die kerk praat nie. Wanneer laas het jy vir daai ou knortor gesê, hey man, ek is so dankbaar vir jou. Hallo? Wanneer laas het jou familie raak gesien? Wanneer laas het jy vir die Here dankie gesê
vir kerkmense, vir die gemeenskap van die gelowiges, vir die vrede te midde van storms, vir hoop wat nie teleurstel nie. Dankbaarheid sien altyd hoe die Here voorsien. Dis tyd dat ons God se voorsiening raak sal sien. Vierdens, dankbaarheid erken God se genesing en God se versorging. Hierdie Psalm 103 sê, hy genees al jou krankhede. Hy kroon jou met goedertierenheid en ontferming. Weet jy wat? Ons is Pinkstermense. En Pinkstermense glo dat genesing is nie net vir die Nuwe Testament. Genesing is ook vir ons. Die Here genees nog. Ons is Pinkstermense. Hy is 'n God wat my wonde genees. Hy is 'n God wat my hart herstel. Hy is 'n God wat gebroke gesinne weer bymekaar bring. Hy is 'n God wat vrede gee te midde van storms. Dankbaarheid erken dat God my meer gehelp het as wat ek gedink het. Hallo? Partykeer verras die Here ons met sy voorsiening. So, vierde wat ons vanmôre kan sê dankie, is ons erken God se genesing en God se versorging. Vyfdens, dankbaarheid lei tot aanbidding. Dankbaarheid lei nie net tot aanbidding nie, maar dankbaarheid lei my om God te dien en ander mense te dien. Weet jy wat? Ware dankbaarheid kan nooit by jouself bly nie. As jy regtig dankbaar is, waar die hart van vol is, jy moet oud wees om daai te ken. Waar die hart van vol is, loop die mond van oor. Ons kan dit nie vir onsself, wanneer ons dankbaar is, vloei daar, nie net aanbidding nie, maar daar vloei diensbaarheid na ander mense. Weet jy wat? Dankbaarheid maak my vrygewig. Ondankbaarheid maak my synig. Dis bietjie te vinnig. Dankbaarheid maak my 'n sagter mens. Ons word bewus van ander mense se nood. Ek sien 'n videoklip van 'n ou wat by Checkers staan. Dan hou hy mense dop. As hy sien daar's iemand by die kassier wat swaar kry, of dit nou wie ook al is, dan vat hy sy kaartjie en hy tap net so. En as die persoon nie geld uithaal om te betaal, dan sê die kassier, iemand het klaar betaal. Wow, dankbaarheid. Laat jou die nood en die behoeftes van mense rondom jou raak sien. Jesus leer vir ons, vrylik het julle ontvang, vrylik moet julle gee. Hallo? Dankbaarheid is nie net 'n bediening nie, dankbaarheid is 'n lewenstyl. Hy versadig jou met die goeie. Wanneer God volmaak, kan jy later dit nie meer inhou nie. Jy moet oorstroom. Jy moet oorloop. Jy moet dit laat vloei. Weet jy wat? Kan ek jou vanmôre sê, 'n dankbare mens kla ook minder. Dis so swaar om my laste te dra. 'n dankbare mens gee meer. 'n dankbare mens praat nie sommer net onheil. 'n dankbare praat lewe en lewe in oorvloed. 'n dankbare mens dien met blydskap. Weet jy wat? Ons is Pinkstermense en ons leef met dankbare harte. Ek weet nie van jou nie, maar kan jy onthou die dag toe Jesus jou lewe verander het? Wat was in jou hart? Swaarmoedigheid. Wat was in jou hart?
'n gekerm en gekla. Nee, wat was in jou hart? Blydskap, opgewondenheid, vreugde, dankbaarheid. Want waar die gees van die Here is, daar is vryheid. En waar dankbaarheid is, daar's vanmôre vryheid vir jou siel. Ek wil jou vanmôre, en ek gaan nou afsluit. Ek wil jou vanmôre kom vra. Kom ons kyk vandag nie na ons probleme nie, maar kom ons kyk na die getrouheid van die Here. Dankbaarheid het die vermoë om die atmosfeer te verander. Dankbaarheid het die vermoë om deurbrake te bring. Dankbaarheid verdryf my angs en vrees. En as jy vanmôre kan sê, Here, ek onthou. Baie dankie. Is dit presies waar die Here jou wil hê? Die Here wil jou vanmôre huis toe stuur met die wete. Dankie, Here. Ek sien raak. Ek onthou. Dankie dat jy goed is vir my. Die Here wil jou presies daar hê. As jy vanmôre hier sit, jy wil kom sê, dankie. Dankie vir die genesing. Dankie Here vir voorsiening. Dankie vir redding. Dankie vir beskerming. Dankie vir gesondheid. Dan nooi ek jou uit om vanmôre jou hande, en al is dit vreemd, jou hande op te steek, net as 'n teken, en te sê, Here, ek is dankbaar. As die Here goed was vir jou vir die jaar wat verby is, steek jou hand op. Ek weet, party is dit vreemd, maar steek jou hand op en sê, Here, ek wil my hand opsteek, om te kom sê, loof die Here, o my siel, en vergeet geen een van sy weldade nie. Loof sy heilige naam. Here, ek is oortuig, ons het rede om dankbaar te wees. Baie dankie, Here, dat ons vanmôre ons hande kan opsteek. Here, U is ons Vader. U is El Shaddai, die God wat meer as genoeg is. Die God wat alvoorsienend is. Die Here wat vanmôre doen wat ons nie kan doen nie. Ons kom vandag met dankbare harte, Here. Dankie vir elke seën. Dankie vir elke deur wat U oopmaak. Dankie vir elke traan wat U raak sien. Dankie, Here, dat U ons gedra het. Here, ons wil vanmôre voor U kom verklaar. U is so goed vir ons. U is getrou. Here, vul my lewe met dankbaarheid. Laat my raak sien. Laat my snap wat U alles vir my doen, sodat U naam verheerlik kan word. In Jesus Christus naam. Amen. Ek weet dit is vreemd. Maar as jy 'n besoeker is,